Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek kyk na die paraplegiese spele in Parys en ons is by die swembad wat ons kyk en daar word 'n klompie mense met rolstoele ingerol en hierdie mense word in die swembad ingetel en dan word hulle vasgehou sodat hulle nie moet sink nie en as die skoot klap, dan swem hulle nou. Hierdie was onder andere rugslag geweest waarna ek gekyk het. Maar hierdie een persoon, hierdie een jong man het nie die gebruik van sy bene gehad nie en sy een armpie was so dun maar arm. Hy het een goeie arm gehad. En ek kon nie dink dat hierdie man met die een arm gaan swem nie. En toe die skoot klap en hierdie mense swem en ek sien dat hulle spartel in die water. Die wenners kom later in, maar hierdie spesifieke persoon het toe nou nog nie eens halfte van die pad of van die swembad klaargemaak nie. En ek sien hierdie persoon spartel en hy spartel en later is almal al uit die water uit getel en hierdie jong man is steeds op pad. Seker 2 minute later, toe kom hy by die kant. Maar intussen het al die mense opgestaan en begin hande klap, omdat hierdie jong man bereid was om klaar te maak. My liewe vriend, ek wil vir u sê, die pad wat ons loop met Jesus is nie 'n maklike pad nie. Partykeer is daar struikelblokke, partykeer is dit moeilike tye, partykeer sukkel ons. Maar ek wil vir u bemoedig vandag, druk deur, kom by die wenpaal. Ek het geleer, hierdie jong man het een doel in oog gehad en dit is om by die wenpaal uit te kom. Ek self het later 'n traan in my oog gehad om te sien hoe die jong man probeer, hoe hy probeer en aanhou druk en druk en druk om tot by die eindpunt te kom. My vriend, ek dink Jesus staan met oop arms. Hy wag. Een van die dae is ons by die eindpunt, maar maak seker jy nie tou opgooi nie. Hierdie ouetjie kon tou opgegooi het en aan die kant vasgehou het met sy een armpie, maar hy het deurgedruk tot aan die einde. Druk deur. Tel jou kop op, druk deur tot aan die einde. Herlewingsgroete.